Ons begin is 6. Een van die gedeeltes in die Bijbel wat so 'n bietjie controversie het, omdat daar meningsverskille is oor dit. En ons gaan so 'n bietjie kyk na sommige van die sienings wat daar is. En ek sal my siening wat ek persoonlik huldig, sal ek vir u deurgee, maar u is baie welkom om ook die eie siening te huldig met goeie redes as jy dit doen. Dan moet ons skrif met skrif vergelyk en ons moet na 'n baie breër prentjie gaan kyk. En as jy jou eie siening huldig waarop jy geregtig is, maak seker dis vir die regte redes en dat jy eerlik met die skrif ook omgegaan. Ek gaan probeer ook wat dit betref en ek sê nie daarmee dat die siening wat ek het is absoluut foutloos en ons kan nie kritiek teen dit inbring nie. Daar is moontlik kritiek ook wat dit betref. So maar ek maak ruimte vir ander sieninge en so verder het ooreenstem met die res van die skrif en dit wat ons maar met mekaar kan doen om vir mekaar ruimte te maak. Terwyl dit nie saligheidswaarde het, hierdie gedeelte baie interessant is, maar dat het ook toch belangrijk is, niet vir kennisname nie, maar dit wat in Genesis 6 gebeur, baie min mense verstaan dat dit invloed gehad het op die ontwikkeling van die oud-testamentiese gebeure. En baie belangrijk ook, specifiek met betrekking tot die land Kanaan. Dit word nie altyd in berekening gebring, dit is baie belangrijk dat ons dit ook weet, en ek gaan het vanavond net soveel vinnig ook wys so. Na eerste paar verse, julle weet op wat plek is ons in die boek, ons daar by bladsy 62, so dit is waar ons vanavond, 61 of 62, wat is dit? 62. So dit is waar ons vanavond gesels, maar kom ek lees het vir die eerste versie, want dit is waar ons gaan begin gesels, Genesis 6 vers 1 en vers 2. Nou, dit gaan oor die ontstaan van die reëse, en dan ook die vloed, wat dan so 'n bietjie later so plaasgevind het. Vers 6, hoofstuk 6 vers 1 en 2 lees ons die volgende: toe die mense op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore is, sien die seuns van God dat die dogters van die mense mooi was en hulle het vir hulle as vroue geneem almal wat hulle verkies het. Hou in gedagte daar, so hy sê, toe die eerste vers sê toe die mense op die aarde begin vermeerder en daar vir hulle dogters gebore word, so mense op die aarde, dogters vir hierdie mense gebore is. Dis vir ons een baie sterk riglyn wat ons daar moet in gedagte hou. En dan kry ons by vers 4 die volgende: in die dag was die reëse op die aarde en ook daarna. Ook een belangrike ding wat ons moet in gedagte hou. Nie net in daardie tyd voor die sonvloed nie, maar ook daarna was daar reëse op die aarde. En dan daai woordjie of wat hy aansluit by, hy sê toe die seuns van God by die dogters van die mense ingegaan het. Belangrik ook in die oorspronklike wat daar gebeur het, hoe dit die sinconstruksie ook is, dan lyk het so dat het die gevolg was van dit wat gebeur het. Toe het die reëse op die toneel verskyn, toe die seuns van God by die dogters van die mens ingaan het en die vir hulle kinders gebaar het, toe is die geweldiges in die ou tyd, die manne van naam. Nou hierdie ouens wat gebore is, of hierdie geslag wat gebore is, het as gevolg van hulle statuur, het hulle ook geweldige invloed gehad en hulle het opgetree as magtiges. Hulle kon as gevolg van hulle statuur kon hulle ook gesag afdwing. Ek meen, as hier ou voor jou staan wat twee keer jou size is, dan gaan jy tee praat nie. So, en jy gaan redelik dinge kan reg kry. So is baie intimiderend gewees. Maar dan gaan ons verder, die verskillende sienswyses, die teorie, daar is drie dinge in hierdie gedeelte wat belangrik is, wat ons moet onderskei. En dit is seuns van God, dogters van die mens en reëse. Daai drie dinge moet ons verstaan. Die eerste, wat ons kom by die seuns van God, daar is een mening, sienswyse, dat dit die nageslag van Seth was. Omdat Seth se nageslag was die goddelike geslag gewees, waaruit die Messias ook gebore sou word. En op grond daarvan sê mense dat die seuns van God was die geslag van Seth gewees. Die seuns van God, geslag van Seth. Daar is probleme ook wat dit betref. Dit sou beteken dan ook dat die geslag van Seth alreeds die reus geen in hom gehad het. Anders die baas van die reus vanaan kom het, as dit gewoonlik, Seth was 'n gewone mens gewees. En die dogters van die mense was gewone mense gewees. Hoekom sou daar dan uit gewone mense, 'n goddelike geslag en 'n Kain geslag, 'n Seth geslag en 'n Kain geslag, hoekom sou daar dan as gevolg van die intervermenging, sou daar dan reus verskyn? Wat is die rede daarvoor? Dit is die argument rondbid, en dit is ook om hierdie argument nie vir my so sterk voorkom nie. Die volgende is, dat het na engele verwys. En nou gaan kyk ons na ander gedeeltes in die Bybel, waar daar ook na engele verwys word, as die seuns van God.
Is daar sulke gedeeltes? Ja, in Job hoofstuk 1 vers 6 lees ons, toe die seuns van God hulle voor die Here aangemeld het, en dan voor hom verskyn het, was die Satan ook daar geweest. En in daai opsig lees, verstaan ons baie duidelijk dat die seuns van God was engele geweest. Seuns van God, omdat hulle deur God geskapen is. Net so wat Adam was ook een seun van God geweest, en hij was deur God geskapen geweest, sonder pa en ma. Verstaan, Adam was die enigste, Adam en Eva was die enigste wat sonder ma en pa geskapen is. Adam het iets nie gehad nie, wat alle andere mense gehad. Weet jy wat is dit geweest? Ja, het jy naalkie gehad nie. Oké. Okay. dan kon jy enig gehad het. Maar dit is net so'n lichtelijke opmerking wat iemand enig gemaakt het, want hy het nie naalstring gehad, het so, en in ieder geval ook nie, so hy het nie naalkies gehad, hy het allemaal daarna het naalkies gehad. So, ek noem het maar net so grappenderwijs. Maar ook in Job, hoofdstuk 2 vers 1, en Job 38 vers 7, lees ons van die seuns van God, wat verwijst na engelewesens of hemelse wesens. Ander plekke word daar ook gepraat, in die psalm vooral word daar verwijs na hemelinge. Dan is het diezelfde verwijzing wat daar voorkom, en het dui op seuns van God. Die derde is, die vraag wat gevra word, maar dan, wat van Markus hoofstuk 12, vers 24 en 25? Want as ons nou sê, die seuns van God is engele, wat met die dogters van die mense vermeng het. Hoe is dit moontlik? Want die engele is toch geestelike wesens. Is het moontlik dat hulle met aardse wesens kon vermeng? Die antwoord is, ja. Nou vraag mense die vraag, maar wat van Markus hoofstuk 12? En ek dink het is ook aan Matthäus 22 wat hy sê, wat Jesus die Sadduseërs antwoord en hy vraag vir hom, as iemand doodgaan en hy en sy broer vat sy vrou, of die broer vat die weduwee en maak sy vrou, en al die broers gaan dood, en op einde is daar 7 broers wat die vrou gehad het, wat enig gaan nou haar man wees in die hiernamaals? En toe antwoord Jesus en hy sê vir hulle, julle verstaan nie die kracht van God nie, julle verstaan nie hoe dit nie hiernamaals werk nie, want in die opstanding word daar nie huwelik uitgegee nie, want die mense is soos die engele. En dan op grond van die verwijzing sê mense, ons is soos die engele wat nie kan voortplant. Nou, in een sekere opzicht dra die argument so bietjie water. Maar waarna verwijs hy praat in die opzicht van engele wat in die opstanding sal wees? Hy praat van die volmaakte, die gehoorsame, heilige engele. Hulle het nie hulle beginsel verlaat nie. Maar die ander engele is neergewerp op aarde, hulle het hulle beginsel wel verlaat. So as hy daar praat van hulle, soos die engele, dan dat het nie op al die engele nie, hy praat van die engele wat in die opstanding saam met God rondom sy troon sal wees, wat nie hulle beginsel verlaat het nie. Dis die argument. En dit maak my baie meer sin. En dit, dan, daarom geld die argument van Markus 12, dat engele nie kan voortplant nie, vir my net baie meer. Ons lees ook in die Ou Testament telkens dat engele verskyn het aan mense, in menselike gedaante. En dat daar die engele wat dan verskyn het, saam met mense geëet het. Nou, as hy nie lichamelijkheid besit nie, hoe kan hy eet? As net een geesteswese is, verstaan jy? So, die oomblik wanneer die engele baie keer in die Ou Testament verskyn het, of gebruik die woordjie manifesteer het, dan het hulle in menselike gedaante verskyn met menselike eienskap. En mense het baie keer engele geherberg, sê Hebreërs 12 ook, sonder dat hulle besef het, het was engele gewees. So, engele het die vermoë, as mens kyk na baie gedeeltes in die skrif, om te kon manifesteer en om in een menselike gedaante te kon verskyn het, vir een specifieke doel, vir een sekere tydperk, en oomblik as hulle die doel gedien het, het hulle het teruggekeer na hulle eerste beginsel toe. Maar die engele wat uit die hemel uit gewerp is, wat gerebelleer het teen God, hulle het hulle beginsel verlaat. Ek wil my nie inlaat op al die dinge wat geskryf word in buitebybelse bronne en so aan ook nie, maar daar is een sekere argument ook rondom dit, dat as jy die boek van Jasher gaan lees, in Rigter word gepraat van die boek van die opregte, dis die boek van Jasher, nou, hy is nie authentiek, maar in hom, en ook in die boeken van Henoch, of in die boek van Henoch, wat ook nie in die deel is van die kanonieke boeken nie, word daar verwijs na, dat het net een sekere aantal engele was, wat hulle beginsel verlaat het, en hulle praat van so ongeveer 200 of 300 van hulle, wat hulle beginsel verlaat het, en hulle was aangestel gewees as wachters, hulle praat van watchers, hier op aarde, en dit is hulle wat tussen die mense gewandel het, wat toe uiteindelik met die vrouwens vermeng het. Nou, dit maak in sekere mate, kan het moontlik wees, maar ek wil nie daarin byt nie, want dit is buite bybelse bron, en ek wil by sola scriptura
wil ek probeer bly so ver as moontlik. So ek noem dit net so vir interessantheid. So dis die drie argumente wat ons mee te doen kry, of die twee argumente, die nageslag van Seth, en dat die seuns van God aan die ander kant, dat het die engele kan wees. Die volgende wat ons moet dan kyk, ek weet vir daar vir julle lees ook, first, these verses do not state whether angels can marry or procreate. Here Messiah was referring only to the way things will be after the first resurrection of the dead. Hy verwys nou hier na Markus hoofstuk 12. Hy sê, additionally, the angels in heaven who did not sin are the example cited, not the angels confined to Tartarus because they sinned by marrying humans and producing offspring. Dis my baie goed gestel om aan te sluit by die argument wat ek hier aangegee het in Markus hoofstuk 12. Is julle by my? Die wat hulle kop knik. Goed, ons gaan aan. Die res wag vir julle. Dogters van die mense, wie is dit? Weereens twee hoofstroom argumente rondom dit, dat het die nageslag van Kain is, in teenstelling met Seth geslag, wat dan die dogters dan van God sou gewees het. Maar nergens word die dogters van Seth na verwys as dogters van God. So, argument val vir my in elk geval al klaar sommer hier al reeds plant. So, dogters van die mense is vir my net mense oor die algemeen. Dit is soos die mense vermeerder het, is daar vir die mense, sê vers 1, is daar vir die dogters ook gebore, en baie mooi dogters gebore, wat verleidelik heel waarschijnlijk was, dat selfs die engele wat dan hier kom op aarde was, dat hulle dier hulle beïnvloed is, en dat hulle verlei is, en dat hulle uiteindelik toe met hulle vermeng het. So dis die volgende, dan kyk ons nou die reuse, wie is die reuse wat hier van praat, want die woordkie die gebruik word Nephilim, daar is ook baie opinies rondom dit, en ek moes gaan mooi lees rondom dit, en die algemene consensus oor dit, as ons kyk na die woordkie Nephilim, dan by dit op gevallenis, die betekenis van die woordkie Nephilim, nafal in die Hebreeuws, dui op gevallenis, so gevalle wesens, wat julle waarskynlik is, maar Nephilim dui ook op groot van gestalte. So as mens hier dinge by mekaar sit, dan dui dit op mense wat groot is, mense wat geval het. Maar dit kan ook dui volgens sommige of vername manne, mighty men of net gewone mense. Maar oomlik as ons daar die argumente inbring, dan verklaar dit vir ons nie, waar kom die reuse vandaan nie. Want reuse is reuse. Hier praat ons nie van reuse as 'n relatiewe begrip nie. As ek nou vat Johan wat hier saam met ons is, Hannes is swaar, kyk, Johan is 'n reus, want hy is 6 voet 12, het my pa altyd gesê. Hy is hier by die 7 voet. Teenoor meeste van ons hierso wat nou by 5 voet is, is Johan 'n reus, relatief. Maar die reuse waarvan die Bybel praat, en ek net vir jou so 'n paar dinge wys, was nie net relatief groter gewees tot in 'n sekere mate nie. Hulle was reusagtige. Kyk hoe dit beskryf word in die Bybel, dan is hierdie ouetjies was nie net bietjie groter gewees nie. Hulle was massive gewees van hulle. En hulle gaan skrik as ek vir julle van hierdie dinge wys. En ons lees dit nie altyd raak in die Bybel nie. So reuse, die volgende argument, reusagtig van gestalte, maar gewone mense. Dit maak ook nie sin nie. Dit sluit aan by wat ek nou so pas gesê het, maar in die, dan die derde dat het hybride was, vermengings was. Ander woorde, goddelike geslag, seuns van God, wat met menslike geslag dan ook vermeng het, en as gevolg van hierdie bonatuurlike vermenging, het daar ook 'n bonatuurlike geslag verskyn. Dit maak my baie meer sin, en dit sit my baie meer dinge ook verder in die Bybel, sit my baie beter in plek. So daai hybride wat ons hiervan kry, daar is het natuurverskynsel, ek wil dit hier inbring vir interessantheid, want dit is iets wat ek in die week weer doen gekry het. Die oomblik as jy twee species, as ek het allemaal so kan stel, met mekaar vermeng, en daar is wel vermenging nodig, kyk, mens kan nou nie een leeuw met een donkie teel nie, in kruis nie, maar jy kan toch met leeuws en met tiere, kan jy bijvoorbeeld een kruising doen. Nou, ek vind iets baie interessant, ek. Want jy kry ook, wanneer jy leeuws en tiere vermeng, kry jy hybride. Jy kry die volgende, hulle lyk so. Daar aan die rechterkant is een liger, en die onder is een tigon. Wanneer jy die mannetjie vat, een mannetjie leeuw vat,
wat die groter ene is, en jy kruis hom met een tier, wijfie, dan krijg jy een liger. Hy is groter as een leeuw en as een tier. Hy is massive. Sommige van hulle staan, as hy op sy achterpote staan, uitgestrek 14 voet. Dis so 4 meter plus, wat verslengd is, geweldig groot. Nou daar kan jy sien ook, hy is massive groot, daar wil jy ook in en daar langs die persoon. Maar die oomblik as jy een tier mannetjie vat, en een leeuw wijfie, dan keer hy om. Dan krijg jy een kleiner dier, dis die tigon. Hy is kleiner as een leeuw en as een tier. Wat het hier gebeur? Die sterker ene, die seuns van God, was die, spreekwoordelik in hierdie sin, was die groter geweest die leeuw in hierdie saak. En die dogter van die mense was soos die tier geweest. En die oomblik toe die twee vermeng, bonatuurlijke vermenging, van haar hybride plaas, wat groter is as die oorspronkelijke twee. Dit maak my nogal baie sin, dit is een natuurverskynsel wat baie algemeen om afspeel. So ek het net hier ingebring vir interessantheid, want dit is ook wat die sekere ouwens wat hierdie siening voorstaan, ingebruik word as argument. So, maar Genesis 6 vers 1, ek wil net vir julle ander vertaling ook gee, om wat is net, dit kan deurwerk, en sê, when man began to increase on earth, and daughters were born to them, the divine beings, die woord die gebruik word is Beni Ha Elohim, seuns van God, saw how beautiful the daughters of men were, and took wives from among those that pleased them. The Lord said, my breath shall not abide in man forever, since he too is flesh. Let the days allowed him be 120 years. It was then, and later too, that the Nephilim appeared on earth, when the divine beings, Viriens, Ben Ha Elohim, cohabited with the daughters of men, who bore them offspring. They were the heroes of old, the men of renown. Dit kom voor in die Tanakh, dit is die Hebreeuwse weergawe ook van die Oud Testament. Goed, dan ook dit gedeelte wat ek saam wil lees in Job 1 vers 6, wie verwys in Job 1 vers 6, lees ons van die seuns van God. Hy sê daar, now there was a day when the sons of God, Ben Ha Elohim, selfde woord het gebruik word in Genesis, selfde uitdrukking, came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them. Again, there was a day when the sons of God, Ben Ha Elohim, came to present themselves before the Lord. Sê ek weer, die selfde uitdrukking, seuns van God, Ben Ha Elohim. Alright. Gaan we 'n bietjie verder. Die bose plan van Satan was natuurlijk geweest om die menselijke geslag hier te korrupteer. Van die begin af, toe die belofte gegee is, ek moet nog nie lees daar volgens, ek wil my aandag hier, julle lees nou daar. Van die oomblik af, toe die belofte gegee is, dat daar vijandskap sal wees tussen Adam of Eva se saad, en die saad van die Satan, die offspring, is die woord gebruik wat in Engelse, hulle nageslag, wat het hulle gebore sal word. Toe God vijandskap daar gestel het, tussen hierdie twee lyne, van daar die oomblik af was het Satan sy poging gewees, sy doelwit gewees, om die geslag van God te korrupteer. Om te verhinder dat daar een Messias gebore word. En ek het nie vanavond dit nou ingewerk, maar ons kan het die helft van die tijd vir julle gee. Al die kere van Abel af, wat vermoor is, tot en met Jezus se kruisiging, die tientallige gevalle, en ek nie tientallige gevalle, dis verskrikkelijke klomp gevalle. As jy mooi gaan lees, van daaraf tot daar, oor het bestek van 4000 jaar, hoeveel keer Satan probeer het, om die bloedlijn van die Messias te vernietig, om die geboorte van Jezus te keer. Hy het net in Jezus se bediening alleen, vir die 3,5 jaar wat hy op aarde was, in sy bediening gehad het, het hy het hoeveel keer probeer. Met sy geboorte het hy het probeer. Jy sal onthou wat daar gebeur, toe al die klein seentjies doodgemaak het. Dit is een poging geweest om dit te verhinder. Al die ander kere wat hy probeer het om vir Jezus te vermoor, voordat hy by die kruis het gekom het, was kere geweest. Al die kere in die Ou Testament, waar enig iemand wat in die bloedlijn van Seth was, bloedlijn van David was, wat hy hulle probeer doodmaak het, of iets probeer ingooi het, was pogings geweest om die bloedlijn van Seth, die goddelike geslag, die suiwer bloedlijn te probeer beïnvloed. So, kom ons lees nou wat hy gesê het. Ja, dit is precies wat hier gebeur. Die vraag wat hier gevra word is, was die gevalle engele dan deel geweest van die plan? Precies wat hier gebeur. Kom ons lees dit gebeur. Hiervolgens word beweer dat het deel was van Satanse plan om die mens as die kroon van Godse skepping te vernietig en sodoende ook Godse plan te verijdel. Hy wou dus die bloedlijn
waaruit die Messias volgens die belofte van Genesis 3 vers 15 gebore sou word, vernietig. Sy eerste probeerslag was juist om Abel te laat vermoor, maar God het een nieuwe bloedlijn ingebring met Seth se geboorte. Sy volgende plan was om die menselijke geslacht te besoedel. He wanted to infect and inbreed human race with fallen angels creating the Nephilim. En sy gaan kyk wat het van die Nephilim geword. En dit wat ons nie altyd mooi lees in die Bybel nie. Na die sonvloed, lees ons dat daar was engele gewees voor die sonvloed, maar ook daarna. Hoe het hulle daarna gekom? Ons, want daar het nie weer een geval plaasgevind dat engele gekom het en met mense vermeng het nie. Die enigste afleiding wat ons kan maak, is dat Noach en sy vrou en sy drie seuns en drie dogters al het oorgebleid. Noach het dit nie omgaan. Sy bloedlijn was suiwer gewees. As jy gelees die woordkie, hy sê Noach was oprecht gewees. Die woordkie oprecht beteken nie gesindheid nie. Die woordkie oprecht beteken lichamelijk was hy suiwer gewees. Daar was nie bevlekking in sy bloed gewees wat hierdie dinge betref nie. Maar wat van Noach se vrou? Wat van die drie skoondogters? So ek sê het allemaal vir julle moet julle skoondogters baie mooi kies. Ja, ek doen dit maar jou. Het het jou gehoor. Maar die drie, dat kon heel moontlik in een van die drie dogters gewees het. Want wat gebeur nie lang na die sonvloed nie? Sem, Gam en Jafet bly oor. En uit Gam se nageslag, nie Gam self nie, maar Kana word vervloek. En ons gaan daar bykom, so 'n bietjie later. Ek gaan nou dan jump the gun, soos hulle sê. Maar wat het met Kanaan gebeur? Kanaan het besoedelde bloedlijn gehad. Wat uit Kanaan het al die reëse ontstaan, en wat hulle geblei in Kanaan. Wat het hulle gekry toe God hulle gestuur om Kanaan te gaan verken? Reëse. Hoekom moes hulle Kanaan skoonmaak van al die volke waar hy was? Want hulle was allemaal besoedel gewees met hierdie gene. Ons wys, ons gaan nou by kom, so bietjie later. Maar dit is my baie interessant, as mens na al die dinge kyk, so jy sien wat is sy plan gewees, alhoewel hy gestop is met die sonvloed, en daai bloedlijn tot 'n sekere mate uitgewis is, het die genetiese oorerwing nog steeds bestaan, en het hy weer uitgepop na die tyd. Maar in so mate is het God met het gedeel, dat daar eintlik niks van het oorgebleid. Dit gaan ek ook vir jy wys. Goed, hier sien so paar voete, wees baie versigtig vir valse berigte, vir hoaxes, wat op die internet is. As jy gaan Giants Google, en jy sit hom op images, dan gaan jy baie prentjies sien van reëse. En 90% van hulle is fake, hoor ek vir sê, en die nie meer nie. En die ene wat ek daar vir wys, dis fake, dis nie waar nie. Volgende enetjie wat jy daar sien, fake, nie waar nie. Gaan vir jy prentjie wys, wat allemaal veel dalk ergens gesien het, net of jy te illustreer hoe hulle foto's manipuleer om sensatie te wek. En wat uiteindelik gebeur wanneer hierdie goeders gepubliseer word op die internet, mense gryp hierdie goeders, gaan met dit oploop en word as die waarheid uitgebasyn, dan plaas dit eindelik 'n boodskap wat bestaansreg het onder verdenking. So, om so versigtig wees, moenie goeders wat jy sien, wat jy nie geverifieer het nie, wat jy nie van seker gemaak het, sommer gaan herpubliseer en aanstuur vir mense, het jy gesien hierdie reëse en goede nie. Dit het toen strikkie teruggebeur. En mense wat deel is van die gemeente, en so het van het ook gedoen, ek het het gestop. Ek het dadelik vir hulle gesê, wow, wacht een bietjie. Hierdie goed is nie verder gaan nie. Dit is hoaxes, sorry. Dit werk nie so nie. Kom kyk na die prentjie. Almal vir julle daai prentjie daarbo nog nooit gesien. Nee. Daai na onder julle ook nog nooit gesien. Maar het julle daai nou gesien? Daai prentjie is so byna gebou. Daar staan 'n ou daar met 'n graaf, maar hy het net die steen in sy hand. Die graaf is net die helfte van die graaf. So dat hom nie so goed gemanipuleer nie. So daai prentjie is absoluut op daai gemaak. Daai deel is daar in Photoshop. Maar daar is oorspronklike prentjie. Op internet gekry. Hier in die onder, dis hoe hy lyk. Hulle dinosaurus hier uitgegrawe. Is die gebeente hierdie van 'n dinosaurus hulle opgegrawe. Die goed het bestaan. Mense vir jou sê, daar was nie dinosaurus nie, sorry, daar is, daar was. Had so paar van hulle oorgebleib, net vir interessant. Daar is die prentjie. Sien julle wat hy daar? Dit is 'n groot kop wat daar lê. Ek bedoel nie groot kop, soos in die polisie groot kop, ek bedoel, ding is, ek praat van groot kop. Alright, so, sien jy, daai is inge Photoshop dan. So,
die oorsprong gebring. Dinosaurus, daar is sommer, toe die dinosaurus binnen sommer reus geword. Voorzichtig wees, daar is baie van die goeders op internet, wees baie voorzichtig rondom dit. Hier ene keer gees vir ons een bykie beter idee van reuse. Nou, dit is een bykie klein, ek weet nie, in die boek is al die detail daar nie, dus kan ons dit gauw kyk, is al die detail onder my, jy kan nie sien nou daar geskryf daar nie, nee. Het jy dit allemaal vir groot glase? Dik brille? Ons kon ongelukkig nog nie die groot prentjie ingesit het nie, maar ek gaan gauw vir julle verduidelik, daar op die linkerkant, 6 voet, dis nou my size, ek is so 6 voet 1, 6 voet 2, so daar is die, dis die size daar, dan kom jy daar by daar, hy is so 15 voet, dis een opgraving wat in Turkije gedoen is, dan kom jy daar by 8 voet, 8,5 voet, dis, ja, dis 8,5 voet, nee, 8 voet 6 duim, ja. Goed, en dan kom jy daar by 10 voet 6, dis Goliath's size, daar is dan, ok, klaar sien die size, dis na 2, vraag, is jy na voete gebore? Wat hy ons is voete eerte gebore? Meters, goed, kom ons gesels oor meters, 6 voet is so 1.9 meter, 1.83, 6 voet opgekom is 1.83 meter, ek sê so 1.88 meter, so as ons kom by 10 voet 6, hierom so dier 3.3, alright, ja, is het recht, 3.2, bykie nader, so 10 voet 6 geef jy so min of meer 3 meter, 3 meter plus, dis Goliath's size gewees daai, dan kom jy by Og, lees van hom in Rigters, Og was 12 voet, dis so amper 4 meter, dis van hier af dak toe, dubbelt my size, bykie meer dubbelt my, as my grootte, dan gaan jy bykie verder, in die jaar 1577, daar ook jy ontdek, en dan daai jy na 23 voet, nou trek ons al so by 8 meter amper, dan kom jy hier so in 1813, 25 voet, en dan kom jy hier, hier ook jy 36 voet, 12, amper 12 meter, is dat sêke ons die Bybel? Wacht so bykie, kom ons gaan nog bykie verder, kijk die volgende prentjie, linkerkant 6 voet, average man, daar so is Og in die kant, en Goliath in die kant, so jy kan sien Og, Og, maar die man was groot gewees, en so moet het daar heen, en dan in die kant, die Kanaanitiese reuse, wat ons in Amos van lees, Amos 2 vers 9, 36 voet, wat was daar? En buiten Bybelsbron Josephus en ander geskiedenisskrywers maak melding van hierdie. Of het wel so is, maar hier is die tekstvers. En toch het ek die Amoriet, die Amoriete was reuse gewees, en hulle was nie bietjie reuse nie, hulle was baie reuse gewees, groot. En ek toch het, en toch het ek die Amoriet voor hulle uitverdelg, wie sy hoogte was, soos die hoogte van die seders, sederboomse hoogte, 36 voet. Dis op grond daarvan, waar afleiding gemaakt word, en hy was sterk soos die eikeboom, maar ek het sy vrug daarboe en sy wortel daaronder verdeel. Hierdie word letterlik geïnterpreteer. Hoekom het God hulle verdeel? Sy onthou toe Caleb en Josia en die ander 10 verspieders die land Kanaan gaan verken het, wat is die berig wat hulle terugbring? 10 van die 12 sê, ons het daar die reuse gesien en ons was so springkane in hulle oog gewees. Nou as ek voor iemand wat 6 voet plus is, voor iemand soos Johan gaan staan, wat 7 voet is, of iemand 8 voet is, voel ek verseker nie soos een springkaan. Maar as ek 6 voet is, en daar hou 36 voet, dan voel ek soos een springkaan. Dit maak vir my meer sin. Wat het dan gebeur, as jy nou terug gaan na Josia toe, en Numeri en die gedeeltes wat beskryf word van die verkenning, had het gegaan, en hulle die reuse daar gesien, hulle het geskrik vir, hulle hart het versmeld, sê die Bybel, hulle was bang gees, Josia en Caleb gesê, ons sien kans vir, want hulle het geloof gehad, maar het hulle toe ingetrek, en die reuse gaan vernietig, nee, 40 jaar later eers, toe gaan hulle eers die land Kanaan,
In tussentijd het God die reëse daar gaan uitsorteer van hulle. En vooral, ik denk die grootstes, het die hulle so lang uitgevat, en dis waarvan die praat, het die Amorite klaar voor uitverdrijven. Maar daar het nog ander reëse oorgeblij, wat hulle mee moest gedeel het. En hulle word ook beskrywe in die boek, in haar eerste klompie boeken, in Deuteronomium en Numeri en ook in Josia. So dis die afdeling wat gemaakt word, dis die theorie wat gevorm word, wat my baie sin maak. So, daar het ons die prentjies, ek het gister nog so een of twee van hulle noem, dis een voetspoor wat hulle gekry het, ek is nie seker waar het was nie, maar as jy daar kan sien, hy is een paar duisend jaar oud, die voetspoor, hy is nie gister getrap nie, en hy is nie daar gemaakt nie, dis een genuine voetspoor. Nou is ou soeke groot voete, dan staan hy nogal vast, redelijk groot. Nou vraag die mense die vraag, nou, hoe groot was die drywe gewees? Wat in Kanaan gesê, nou sê die Bybel, die drywe was so groot gewees, dit moes tussen twee manne gedra, die trosse was hierdie size gewees. Nou, vir gewone mense, as jy so'n tros drywe hier tussen ons neersit, gaan allemaal van ons, gaan hom nie klaar opgeëet verkry vanavond. Maar gaan sit so'n groot tros drywe, voor een reis van 36 voet neer, dat eet hy om vir een snack op. En dis die verhouding, hoe het nogal lyk. As jy kyk na, daar is die drywe tros, tussen twee manne, daar is size, maar daar is selfde size, kyk hoe lyk het hier nou time. Sien jy die verhouding? Nogal interessant, ne? So trosiekie, dit gos om so in die mond sit, en troep om so my so. Aan ons draam, en stokke hier tussen hulle, messe. So is net so interessantheid, afleiding wat gemaakt word, en bykie met van die feite en die goede wat daar gewerk word. So, kom ons gaan terug, hedendaagse reëse opgrawings, jy daar kan sien, heel wat kleiner geword, dit is nog steeds, dit is geen wat in die mens is, en Maarten sal vir ons bykie meer omtrent kan vertel, maar hy word op sekere ding ook genoem, en iets doen met een of ander klier in die lichaam van die mens, wat nie ontwikkel, wat oorontwikkel is, ek nie seker nie, wat veroorzaak dat mense nie ophou groei nie, en hulle het al oor die afgelopen klompie jare die wetenskap al so verander, dat hulle die klier verwyder, of hom behandel, wat die groei stop. Dit is altyd suksesvol nie. Maar dit wat hulle gedoen het, vroeger jare kon hulle die gedoen het heem. Die oud maar groot geword, en hulle groter geword, en dit is van die reëse die daar kan sien, dit is die ou van sekwe so 1.7 meter, as ek om so skat, en die ouwens weerskante van hom, is een bietjie groot. Die prentjie die daar sien, wacht kom het net goed deurkom, is opgrawing van een femur, bobeen, van iemand hulle wel gekry het, en as jy hom in verhouding plaas, hierdie is nou, dink het is Stephen Quayle self, en as jy kan sien, wat grootte is die femur daar, dan geef jy idee hoe groot is die mens, aan wie so'n been behoort. Ek wil my nie te veel uitlaat rondom dit nie, maar baie van die goed is wat hulle gekry het met opgravings, is of word gestuur na die Smithsonian Instituut in Amerika. En die ouwens is berig daarvoor dat hulle baie cover-ups doen. Wanneer goed is om te gaan, raak het weg. En het is geweldige baie toesmeerdraai en geheimsinnigheid rondom dinge wat om te gaan. So ek noem het net so vir interessantheid. Daar kan sien die skedels, die een op die linkerkant, is een gewone mens. Die een op die rechterkant hulle gekryd is die van 'n 24 ouwe maande babiekie. Jy wil syke kinders groot maak. Jy gaan nogal ge-challenge word by die huis, hoor. So, dit net so interessant. Goed, wat het van hulle geword? Kom ons kyk na tekstverse. Wat het van hierdie reëse geword? Ons moet in twee tekstverse gaan kyk, in Judas 1 vers 6. Want onthou, wat het gebeur by die sonvloed? Die hybride is vernietig, want hulle het lichamelijkheid gehad. Die engele wat gemanifesteerd het, hulle beginsel verlaat het, was geestelis wesens geweest en hulle kon nie vernietig word. Wat het van hulle geword? Hulle is op 'n ander manier mee gedeel. En ons lees daarvan in Judas vers 6, hy sê, en die engele wat hulle eie beginsel, wat is daai beginsel geweest? Dit was die beginsel om God te aanbid en nie voor te plant nie. Om nie aards te wees nie. Kevin? Kevin?
Dis onder andere, dit sluit dit in, die opmerking wat gemaakt wordt dat die beginsel is dat hulle verheerlikte liggame, dat hulle daar die beginsel van verheerlikte liggame, wat nie kon voortplant nie, wat nie hoef voort te plant nie, wat daar die beginsel verlaat. So, hy sê, en die engel het hulle eie beginsel nie bewaar het nie, maar hulle eie woning, die woning was by God geweest, verlaat het, na het hy vir die oordeel van die groot dag met die ewige boeie onder die duisternis bewaar. Hy sê vers 7, so Sodom en Gomorra, en die stede rondom hulle, wat op diezelfde manier as hierdie mense gehoreer en achter vreemde feest aangeloop het, as een voorbeeld gestel is, terwijl hulle die straf van ewige vuur ondergaan. Ek wil die tekstvers net gauw bietjie verduidelik. Wat het gebeur in Genesis 6? Daar het die engele achter menselijke feest aangeloop en vermeng. Wat gebeur in Sodom en Gomorra? Die proces keer net om. Gewone mense wil met engele wesens omgang. Maar dis engele wat verskyn het in Sodom en Gomorra, en wat sê die manne van die stad waar Lot gebly het, bring uit hierdie manne dat ons met hulle gemeenskap kan hê. So hulle wou die, wat in Genesis gebeur het van een kant af, het hulle in Sodom en Gomorra net omgekeer. So, dis die afleiding wat ons daar maak. As voorbeeld gesteld, wil die straf in ewige vuur ondergaan, want as God die engele wat gesondig het, nie gespaar het die marrel in die hel gewerp, en aan ketting van duisternis oorgeet om vir die oordeel en bewaring gehou te word. So hier bring ons die skrif, en dis hoe hierdie skrif ook geïmplementeer kan word, of behoort te word, dat die engele wat hulle beginsel verlaat het, het God een speciale oordeel voor ook. Hulle sal op een specifieke manier geoordeel word. Om net die daarby lees, as jy daar kan lees, is dit goed. Ek lees het gegaan, the original intent of the angels may have only been to satisfy their forbidden lust. Yet the knowledge they brought with them and taught mankind caused society to develop at a rapid technological pace. This societal development was not positive, and it gave rise to a very violent society, one in which the Nephilim apparently played a large role. God restrained the wicked angels that produced the Nephilim in the abyss, that's the afgrond, and cleansed the earth of them and the violence they brought with the great flood. Maak het sin. Verstaan wat is die veel probeer sê. So wat hulle gedoen het, onthou hulle kom uit een achtergrond, uit een dimensie, waar menselijke wijsheid nog nie bygekom het. Maar hulle kom met daar die wijsheid en met daar die kennis kom hulle aarde toe. En baie ouwens wil hier ook die oprichting van die piramides en ook dit wat daar by Baalbek in Libanon ontdek is, wil hulle hier inbring. Want het is onmoontlik dat van die strukture dier gewone mense kon opgerig word. As jy gaan kyk wat daar vooral in Baalbek in Libanon gevind is, daar lê pilare wat hier vanaf agtertoe is verder, 30 meter, en hulle omtrek is so by so. Meer as 3 meter wat hulle, 3 meter, 3 meter, 3 meter, 3 meter, rond. Dis massive goed waar. En hulle is beweeg. En as mens kyk waar hulle gevind is en waar hulle opgerig is, die voortrekkers het oor berge getrek met hulle goeders, maar hierdie goeders, daar is die manier dat hierdie goeders rondgetrek kon word, hulle kan dit nie verklaar nie. En enigste theorie wat hier ingebring kan word is, hier moes mense gewees het, of hier moes kreature gewees het. Ek kan die kreature noem hier, hulle is nie geskep nie, hulle het hybrides gewees, goeders gewees, wat baie slim was. En hulle het baie van hierdie goeders, het hulle gebouw en opgerig. Dit maak sin, is dit so? Ek weet nie. Ek het nie bewyse, dis, daar word nog gesoek na antwoorde op van hierdie dinge. So, daar is ook een redenasie, en ek het nou strikkie terug, iemand met het ook vir my gevra, en ek het gaan kyk daarna, en het is ook interessant, dat mense, dat sekere richtings waar het beweer, en dit maak weer een sin, baie interessant, dat hierdie engelwesens, met al hulle wysheid, al hulle kennis daarin gebring het, in so mate die, nie net die mens beïnvloed en met die mens se gene en goede gelol het nie, maar het hulle ook ingemeng het in die hele skepping.
En als gevolg van genetische manipulatie. En als er al plaats van dit, als gevolg van al die dingen, het dinosaurus ook ontstaan. Wat ook afwijkings was, wat geweldig groot was. Hulle het duizend keer terug in die grootte ontdek, en hulle praat van 60 meter. Nou, en ook hier was 12 meter geweest. Dus hulle, hulle het met die goed is geboer. Nee, job. Maar dinosaurussen was volgens hierdie theorie dan ook als gevolg van die, die kennis wat hulle saamgebring het en hoe hulle in die skepping ingeming het. En nou, wat het God gedoen? Hy het nie gesê die mens het verdorwen. Die mens moet verderf word, het gesê die hele skepping. Want die invloed hulle gehad het, was nie tot die mens beperking, maar die hele skepping, mens en dier, was korrup gewees. En het maak vir my sin. Ek sê weer eens, Bybel laat hom nie daar uit nie, so het bly een theorie en een baie interessante siening, wat die mens toch met mekaar kan deel en daar kan dink. En dan ek bykie verder wil gaan onderzoek instel, maar moet nie te ver met het probeer gaan nie, jy gaan tot een lengte van daar mee bezig wees. Judas says, and the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he hath reserved in everlasting chains under darkness, under the judgment of the great day, even as Sodom and Gomorrah. Dis net, ek bring nie vir ander vertalingshoekie in, remember to the angels, how some of them were not content to keep the dominion given to them, but abandoned their proper home. And God has reserved them for judgment on the great day, bound beneath the darkness and everlasting chains. Remember Sodom and Gomorrah, and the neighboring towns, like the angels, they committed fornication and followed unnatural lusts, and they paid the penalty in eternal fire, an example for all to see. So is net so ander vertalings wat ek daar aanbring om die prentjie te verduidelik. So ek gaan klaar maak, ons amper klaar vir vanavond. There's a great deal revealed in the Bible about angels. Angels could and did assume human form and even eat men's food. You can see in Genesis 18 and 19. Although the Bible doesn't tell us how, Jude 6 shows that some angels left their proper abode, their spiritual bodies, and took on fleshly bodies so as to marry and produce offspring by the daughters of men. Although the angels committed sexual sins and corrupted the human lineage, to some extent, they did something else that threatened to foil God's plan for humanity. Hulle wou die bloedlyn van die Messias wou hulle beïnvloed. Dit is belangrijk dat ons dit in gedagte hou. En dit plaas die hele intog in Kanaan en die vernietiging van Kanaan en die deel van al die nasies waar daar was in 'n ander perspektief, in die regte perspektief. The angels brought with them knowledge which humanity did not have beforehand. This information led to rapid advance in knowledge, in the knowledge base of the antediluvian society. Antediluvian beteken die voorvloed society, including the invention of advanced methods of waging warfare. In the New King James Version translation of Genesis 6 verse 4, the Nephilim are called mighty men who were of old, men of renown. However, the New Revised Standard Version translates that the same phrase as heroes that were of old, warriors of renown. Dis die reëse. Goed, God het die eerste geslag, reëse met die sonvloed uitgewis, maar daar was ook 'n reëse na die sonvloed. In die dag was die reëse op die aarde en ook daarna, sê die tekstversie. Ook daarna, sê ons is die enigste verklaring, hoe ons dit kan verklaar, is dat dit in die genetiese oorerwing was, dalk in Noagse vrou of in die drie skoon dogters se kant. Goed, ek twyfel of dit Noagse vrou se aansluit was, want dan sou dit al heel waarskynlik in Sem, Cham en Jafet ook gewees. Maar die ding manifesteer altyd eers so 'n bietjie verder, dalk in die skoon dogters se kant. Maar die 13 vers 28, daar lees ons van wat hulle daar gevind het, maar die volk wat in die land woon is sterk, en die stede is versterk en baie groot, en ons het daar ook die kinders van die Enakiete gesien. Deuteronomium 1 vers 28 praat, waarin moet ons optrek? Ons broers het ons hart laat versmelt, deur te sê, dis 'n volk groter en hoër van gestalte as ons, die stede is groot en tot aan die hemel versterk. Dis net so bietjie van 'n eufemisme. Ek dink hulle het so bietjie oordryf, net om die prentjie vir die ander te skets. Baie keer sê ons, want die ouers jimmel groot, of die staan jimmel hoog hier voor my, dit betekent nie letterlik jimmel daar woon, het ook gepraat van die toring van Babel, het tot in die jimmel gestrek, nee, of tot, om die jimmel te kan aanraak, dit betekent eintlik maar net, dit was hevig hoog gewees. En dan Amos 2 vers 9, ons het oor klaar gesels, ander verwysings na reëse, julle kan daar net afskryf as julle wil gaan opcheck,
Genesis 14 lesers van hulle, en Deuteronomium 2 lesers van hulle, Deuteronomium 3, Numeri 13, Josua 12, 1 Kronieke 20. Skryf maar af as julle wil. Daar is een paar verwysings. So, alles daar in die eerste ruk wat Israel Kanaan ingetrek het en die land moes gaan skoonmaak het. Want hierdie mense in Kanaan was nie net groot, en hulle was een besoedelde nasie geweest wat geneties betref nie, hulle was gewelddadig geweest en hulle was ook baie sterk in afgoderij ingewees. En mense vra baie keer, maar hoekom was God so wreed geweest dat hulle het gesê, dat hy gesê het, hulle moet al die vrouwens en al die kinders, allemaal moet hulle doodmaak. Wat vir arme kinderkies? Drie geslachte, besoedel. En God moes skoonmaak. Hy het toegelaat om skoon te maak tot in die derde geslag, dat niks oorblij om weer te kon aangaan. Maar wat gebeur toe? In plaas dat Israel hulle uitroei, en al die wortels van afgoderij uitroei, wat doen hulle? Hulle vermeng met hulle. En hulle val in by hulle afgoderij, en het raak een probleem in so mate, dat hulle in ballingskap weggevoer moet word, een hele klompje 100 jaar later. So, toe sê die Here, my gees sal nie, en hiermee gaan ek afsluit, toe sê die Here, my gees sal nie verewig in die mens heers nie, omdat hy ook vlees is, maar sy dae sal wees 120 jaar. Hoe moet ons daai verstaan? Sy dae sal wees 120 jaar. Beteken het van daar die oomblik af, gaan die mens net 120 jaar max oud word. Is dit wat daar staan? Het jy al dit gelees? Wat het jy daarvan gedink? Wat verstaan jy? Het is ek het nou vir jy verduidelik het, dat van daai oomblik af, gaan hulle 120 jaar oud word. Nee. Is dit reg? Hy noem 120 jaar. Hoekom sal hy sê 120 jaar tot 120 jaar? En staan op Psalm 39. Die mense is daar 70 jaar, 80 jaar, is baie sterk is. Maar het word nie as norm gegeen, net so interessantheid. Maar 120 jaar, hoekom sal die Heer sê 120 jaar is dit? Nie redig 120 jaar is. Hoekom sal hy specifiek 120 jaar inbring? Dit maak nie sin wat hy sê, mis nou die argument verder deurvoer nie, ne? Want 120 jaar en 120 jaar wees. Okay, miskien nog toe na 122, 123, 117, 118, daarom, maar het mense na dit ouder geword 120 jaar? Ja. Noag het baie ouder geword is dit? En Noag het nog op 100 jare daarna geleef, na die sonvloed. Hoe oud was Abraham gewees? 190 jaar. Hoe oud was Moses gewees? 110. Hy het nie gemaakt, hy val onder die kategorie. Right. Maar dit is nie die korrekte verklaring van die gedeelte. Kom, ek gee dit gou vir julle. Wat het daarmee bedoel? Oom van die oomblik af wat God gesê het, die mens se dae sal wees 120 jaar, waarvan praat hy? Van die oomblik wat God Noag gesê het, hy moet 'n ark bou. 120 jaar het gevat, toe kom die sonvloed. Maar dan word God gesê, die mens het nog 120 jaar op hierdie aarde, sê daar sal 120 jaar wees, dan maak ek 'n einde daar. Dan gaan allemaal gesterf word, sal allemaal sterf, allemaal gaan uitgeroei word van die aarde. En net Noag en sy vrou en sy drie seuns en die drie dogters het achtergebly. En dit begin het van vooraf. 120 jaar het Noag in die ark gebou. 120 jaar genade tyd, toe kom die vloed. Dit is eindelijk maar al wat het beteken. Ons beteken iets inlees wat nie regtig daar staan. So, dit duik die tydperk vanaf die aankondiging tot en met die sonvloed, met ander woorde Noag het 120 jaar in die ark gebou, en as hy al die sommetjies gemaak, en hy gaan kyk op die langskrul wat jy ook het, Niels, en ek ook het, en hy gaan sit al die datums goed mooi by mekaar, en sien jy pas 100% perfect daar. Precies hoe het verklaar moet word. God sê vir Noag, die einde van alle vlees het volgens my besluit gekom, want die aarde is deur hulle vervul met geweld, en kyk, ek gaan hulle saam met die aarde verdelg. God het die reëse wat die Satan gebruik het om die aarde, die mens te besoedel, uitgeroei, en so ook in die proces die tuin van Eden. Dit het die era, die dispensatie van die mens, daar eerste dispensatie is ook genoem die dispensatie van onskuld, tot die einde gebring. En die einde van bladsy 64 is ons nou. Goed. Volgende week, die Heere wil, dan praat ons, ek gaan nou nie vanavond met aangaan nie, want het is een bykie langer lesie, en
ons het net so half uur omtrent nog oor. So volgende Sondag gaan ek met die twee goeders deel, ek gaan met die Noah hanteer, en ek gaan ook die sonvloed met die hanteer in twee aparte sessies. Alright. So, dis vanaand se lesing. Baie dankie. Enige vraag off record? Hey, kom maar aan. Kom, hier kan. Hoor gou, Michelle.